Jy is ingeskakel op Nuusdag om 8 vir jou dagelikse nuusdosis. Ons bring ook jou op die hoogte van die sportgebeure. En ons wys vir jou 'n paar kykers se foto's. Ons loer wat die Twitter tonge los het en ons deel ons sosiale media volgelinge se ervaring van boeliegedrag. Baie mense onthou nog hoe betogende studente, spelers en ondersteuners tydens 'n Varsity beker wedstryd by die Universiteit van Vrystaat beklei het. Studente het destyds teen die uitkontraktering van werknemers betoog. Dit het later tot grootskaalse geweld en ontwrigting op die kampus gelei, wat vir talle 'n wrang smaak in die mond gelaat het. Nuusdag het vandag die kampus besoek waar die gebeure van daardie dag herdenk en daar weer oor die struikelblokke op kampus gepraat is. Die situasie op die kampus was vandag baie anders as 3 jaar gelede. Beide die bestuur van die universiteit en studente het die gebeure van daardie dag as hartseer beskryf. Yes, it was painful. It had to happen for us to make our society a better place. Let's see it as an opportunity. You know, that's how I decided to view Shimlabok. Let's see it as an opportunity. But we must now sit and reflect what opportunities are there for us to make our society a better place. Die universiteit sê hulle het sedert die gebeure van 22 Februarie 2016 verskeie programme op die been gebring om eenheid tussen studente te bevorder. Die seer wat hier gebeur het, sal altyd met ons wees. En van die universiteit se kant af het ons stappe geneem om die proses te begin om dit te genees. En ek dink ons het gevorder, maar as 'n mens nou net weer so dink, dis maar net 3 jaar terug. Werknemers het net soos 3 jaar gelede misnoem met die uitkontraktering van werknemers getoon. Every single outsourced worker has to commute to the institution. All of these people are heads of families. All these people are parents. Now how are they supposed to live on that amount of which they are receiving? Lede van die universiteit se bestuur het vandag namens die rektor die memorandum in ontvangs geneem. Hulle sal na verwagting teen volgende week terugvoer op die werknemers se eise verskaf. Maak Steenbok vir Nuusdag in Bloemfontein. Die voorsitter van Eskom se raad, Jabu Mabuza, het vandag voor die Zondo-kommissie van ondersoek na staatskaping verskyn. Hy is gepeper met vrae oor sy eie aanstelling, as ook oor onwettige kontrakte wat die elektrisiteitsreus glo gesluit het. Dit het onder meer die omstrede ooreenkoms met die Gupta-maatskappy Tageta ingesluit. Mabuza sê 'n proses is begin om geld wat van die instelling gesteel is, terug te kry. But for now, if it's cold comfort, we've managed to put 1.1 billion rands to be exact in Eskom's bank accounts. And we'll continue to use all the various processes to get whatever was stolen from Eskom. And we'll continue when we can't, on the criminal basis, pursue civil charges. This is not yet finished. Ontstoke Lawrence Mgwebi het die Makoro-kommissie van ondersoek van onregverdigheid beskuldig. Die geskorste spesiale direkteur van openbare vervolgings is vandag onder kruisverhoor geplaas voor die kommissie wat moet bepaal of hy en Nomngobo Jiba geskik is vir hul poste in die vervolgingsgesag. Volgens Mgwebi voel hy soos 'n beskuldigde in 'n hofbank, of 'n hofsaak liewer. Hy het echter gekla dat daar nie genoeg tyd was om voor te berei om te reageer op beskuldigings teen hom nie. It is at that point then that I had to run like a headless chicken, going to look for evidence, information, documents to refute those allegations. It is very unfair. You simply don't know what to expect, what to prepare for. Example, for example, is the question yesterday, the first question, or one of the preliminary questions by the evidence leader about the examples of the cases that I dealt with in the commercial crime sphere. Meer as 1000 mense woon tans in 2 verlate geboue in Kaapstad se middestad. Hulle weier om uit te trek alvorens daar nie vir hulle beter behuising verskaf word nie. Behuisingsaktiviste het 2 jaar gelede by die Lee Woodstock Hospitaal en Helen Bowden verpleegsters te huis ingetrek.
Die onlangse hofbevel beskerm hulle gedeeltelik teen uitsetting deur die Kaapstad Metro Raad. Die aktiviste sê die geboue het vir 2 dekades leeg gestaan en daar is ander soortgelyke geboue wat ook behuising vir armes en haweloses kan bied. It has really changed my life. Living out in, especially in the inner city, since I was born here and I grew up here, it's been a challenge because either the rentals are too high and unaffordable, or the land or the houses are sold to private developers. They will not have sleepless nights where they are, you know, to be scared that the police may come in at any time or law enforcement to come and evict them unlawfully. So we have now protection of the courts that's with, through that interdict. Leerders in Port Elizabeth is blootgestel aan minder bekende of minder gewilde beroepskeuses by uitstalling deur die Do Not Die stichting. Suksesvolle beroepslui in die gemeenskap wat ten spyte van baie maatskaplike uitdagings hulle drome bereik het, was ook teenwoordig. Leerders van 10 van die 15 hoërskole in die noordelike gebiede het die uitstalling bygewoon. Die stichting sê jong mense wend hulle gereeld tot bendes en misdaad vanweë die afwesigheid van positiewe rolmodelle in die gebied. Een van die grootste uitdagings is 'n tekort aan positiewe rolmodelle. So die expo wat ons nou gereël het, het meer te doen met die instelling van rolmodelle in die gemeenskap. Mense wat in spite van hulle persoonlike uitdagings en wat ook al in hulle professie, in hulle besighede en so aan 'n sukses gemaak het. Die belangrikheid van rolmodelle moet ook nie onderskat word nie. Ons as gemeenskapleiers het 'n baie groot verantwoordelikheid om te reg te gee en om gedrag te modelleer wat ons weet ons jong mense honger voor is en waarna hulle absoluut wil strewe. Baie leerders is bly vir die geleentheid. The most important piece of advice I got today was that you shouldn't be defined by your circumstances. See as a challenge as an opportunity to become a better person and chase your dreams. Vandag het ek besluit gemaak om prokureur te studeer en dit het vir my bewys hoe hard moet ek werk en wat se keuses ek nou en hoe ek fokus. Volgens Olifant moet die gemeenskap bewaak teen negatiewe invloede op jong mense. Die stichting hoop die werk wat hulle doen sal 'n positiewe invloed in die lewens van jong mense asook die gemeenskap het. Roslyn Klaasen vir Nuusdag in Port Elizabeth. Kaapstad se Marine en Omgewingswetstoepassingseenheid het meer as 20 mense in hegtenis geneem vir die onwettige besit van marine lewende hulpbronne. Kreef en perlemoenstropery is van die grootste probleme in die Wes-Kaap. Dit word elke male verbind met bendeaktiwiteite. Nuusdag het vandag met die lede van die wetstoepassingseenheid gepraat. Die marine eenheid patrolleer 344 km van Kaapstad se kuslyn en help ook ander veiligheidsagentskappe om die see en die natuur te bewaar. Inspekteur Erik Koekemoer sê dit is kommerwekkend om te sien hoe al hoe meer jong mense deel word van stroper aktiwiteite. Dit is definitief 'n kultuurprobleem, soos ek genoem het, die jong mense wat betrokke raak, wat geleer word van kleins af om betrokke te wees. Sedert Oktober 2018 het wetstoepassers 21 arrestasies gemaak. Die marine eenheid, polisie, departement van landbou en visserye sê, hulle werk nou saam om stropery hok te slaan. Daar's landoperasies, wesseloperasies, dit is baie gecompliseerd oor. Dit is nie net van jy kry 'n oproep en ons gaan arresteer die mense van die klagte af nie. Partykeer vat dit soos in melkbosse kant sal ons operasie hou vir 6-7 ure wat jy hulle monitor voordat hulle eers uitkom. Koekemoer sê alhoewel die eenheid nog nie persoonlik aangeval is deur misdadigers nie, word hulle lewens wel soms bedreig. Craig Lee Smith vir Nuusdag in Kaapstad. Die EFF Cricket, die Hoërskool Edenvale Rooftog en die Eskom raadsvoorsitter Jabu Mabuza se onthullings by die Sondekommissie het die Twitterraadie vandag besig gehou. Mabuza het Eskom vandag die hoofteater van staatskaping en korrupsie genoem. Maar die Twitterraadie was gou om hom aan te vat oor sy eie privaat sakebelange in Eskom.
Die EFF het vandag ondersteuning uit verskeie oorde gekry vir hulle Red Friday veldtog. Die rooftog by die hoërskool Edenvale spook nog by baie. Die LER vir onderwys in Gauteng was dankbaar teenoor polisie en veiligheidsbeamptes vir hulle flink optrede. En hoewel die Proteas bowlers vandag weer hulle kant teen Sri Lanka gebring het, het die kolwers die Twitterati skiet goed gegee. Een liggawe foto, een uit die wildtuin en, nou ja, wat sal ons kykers fotosegment nou wees sonder 'n mooi sonsondergang? Dis lekker om te sien waar jy jou bevind, so moenie op jou laat wag nie. Stuur jou foto's via Facebook of Twitter, sodat ons dit met al ons kykers kan deel. Soek vir Nuusdag om 8 of e-pos dit na info@nuusdag.co.za. François Joubert was vroegoggend by die Wonderboom Lughawe buite Pretoria. Andrei Albertijn van Boksburg het sy kamera by der hand gehad vir die mooi sonsopkoms by Aston Lake in Springs. Rolien Oosthuizen het Carly, Hendrik en Lisa van Sail afgeneem terwyl hulle beeste help voer op Riksdalers plaas naby Albertinia. En Henk Bonman het vir ons 2 mooi foto's gestuur. Die een met die bobbejane is in die Kruger Wildtuin geneem. Het lyk soos net nog 'n besige dag in die skoonheidssalon. En die een wys hoe die maan opkom oor Tofo Strand in Mosambiek.